Josua, hoofstuk 13. En toe Josua oud en ver op sy dae was, het die Here vir hom gesê, Jy is oud en ver op jou dae, en daar het nog 'n baie groot stuk land oorgebly om in besit te neem. Dit is die land wat oorgebly het. Al die landstreke van die Filistyne en al die Geseriete, van die Sior aan die kant van Egipte af, tot by die grens van Ekron na die noorde, wat as Kanaanities gereken word, die vyf vorste van die Filistyne, die van Gaza en die van Asdod, die van Askelon, die van Gat en die van Ekron, en die Awiete in die suide, die hele land van die Kanaaniete en Meara, wat aan die Sidoniërs behoort, tot by Afek, tot by die grens van die Amoriete, en die land van die Gebliete en die hele Libanon aan die ooste kant, van Baal Gat af, onderaan die berg Hermon, tot by die ingang na Hamat. Al die bewoners van die gebergte, van die Libanon af tot by Misrefot Maim, al die Sidoniërs, ek self sal hulle voor die kinders van Israel uitverdrywe. Laat dit net as erfdeel aan Israel val, soos ek jou beveel het. Verdeel dan nou hierdie land as erfdeel onder die 9 stamme en die halwe stam van Manasse. Saam met hom het die Rubeniete en die Gadiete hulle erfdeel ontvang wat Moses oor kan die Jordaan na die ooste toe aan hulle gegee het, soos Moses, die kneg van die Here, dit aan hulle gegee het. Van Aroer af, wat aan die kant van die Arnon rivier lê, die stad in die middel van die dal en die hele gelykveld van Medeba af tot by Dibon en al die stede van Sion, die koning van die Amoriete wat in Hesbon geregeer het, tot by die grens van die kinders van Ammon. En Gilead en die grondgebied van die Geseriete en Maagatiete en die hele berg Hermon en die hele Basan tot by Salka, die hele koninkryk van Og in Basan, wat koning was in Astarot en in Edrei. Hy het oorgebly uit die laastes van die Rifahite en Moses het hulle verslaan en verdrywe. Maar die kinders van Israel het die Geseriete en die Maagatiete nie verdrywe nie, sodat Geser en Maagat onder Israel gewoon het tot vandag toe. Net aan die stam van Levi het hy geen erfdeel gegee nie. Die vuuroffers van die Here, die God van Israel, dit is sy erfdeel, soos hy hom beloof het. En Moses het aan die stam van die kinders van Ruben gegee, volgens hulle geslagte, sodat hulle die grondgebied ontvang het, van Aroer af, wat aan die kant van die Arnon rivier lê, die stad in die middel van die dal, en die hele gelykveld tot by Medeba, Hesbon en al sy stede wat in die gelykveld lê, Dibon en Bamot Baal, en Bet Baal Meon, en Jahaz, en Kedemot, en Mefaat, en Kiriataim, en Sipna, en Seret Hasahar, op die gebergte van die dal, en Bet Pior, en die hange van die Pisga, en Bet Hayesimot, en al die stede van die gelykveld, en die hele koninkryk van Sion, die koning van die Amoriete wat in Hesbon geregeer het, wat Moses verslaan het saam met die vorste van Midian, Ewi en Rekem, en Sur en Hur en Reba, die vorste van Sion, inwoners van die land. By hulle dooies het die kinders van Israel ook Biliam, die seun van Beor, die waarseer, met die swaard gedood. So was dan die grens van die kinders van Ruben. Die Jordaan saam met sy gebied, dit was die erfdeel van die kinders van Ruben volgens hulle geslagte, die stede met hulle dorpe. En Moses het aan die stam van Gad, die kinders van Gad, gegee volgens hulle geslagte, sodat hulle die grondgebied ontvang het van Jaeser en al die stede van Gilead en die helfte van die land van die kinders van Ammon, tot by Aroer wat teenoor Rabba lê, van Hesbon af tot by Ramat Mispe en Betunim en van Mahanaim af tot by die grens van Lidber en in die dal Bet Haram en Bet Nimra en Sukkot en Safon, die oorblyfsel van die koninkryk van Sion, die koning van Hesbon, die Jordaan saam met sy gebied, tot by die uiteinde van die Kineretsee, oor kan die Jordaan na die ooste toe. Dit is die erfdeel van die kinders van Gad volgens hulle geslagte, die stede met hulle dorpe. Verder het Moses aan die halwe stam van Manasse gegee, sodat die halwe stam van die kinders van Manasse ontvang het,
volgens hulle geslagte. Hulle grondgebied was van Mahanaim af, die hele Basan, die hele koninkryk van Og, die koning van Basan, en al die Jairsdorpe in Basan, 60 stede, en die halwe Gilead, en Astaroth, en Edrei, stede van die koninkryk van Og in Basan, aan die kinders van Mager, die seun van Manasse, aan die helfte van die kinders van Mager volgens hulle geslagte. Dit is wat Moses as erfenis uitgedeel het in die vlaktes van Moab, oos van die Jordaan van Jericho, teen die ooste. Maar aan die stam van Lewi het Moses geen erfdeel gegee nie. Die Heere, die God van Israel, is self hulle erfdeel, soos hy hulle beloof het.